mooi afkondiging. Baie belangrik, die veld en die agterste baan moet heeltemal skoon wees nou. Ons skool op te gaan met 'n verskriklike voertuig hier inkom. En de veiligheidsmaatregel sê, die veld moet self staan, mag nie beampte sien. Die van die vier skole moet kom hulle nou. Manager? Right.